Aluma Capital, altyd aan die groei. Dit is tyd vir volgens grandbesprekings en Christel Cornelissen sluit volgende by ons aan. Goeiemôre Christel. Dag sy kollegas. Christel, ons is steeds by die oorlog. Ons is, ja. En ek dink die groot vraag is hoe lank gaan ons by die oorlog wees. So, ek wil sommer net vlugtig kyk na wat oornag gebeur het. So, Iran het onder meer gewaarsku dat hy enige skepe wat deur die Hormuz seestraat sal vaar of gaan vaar aan die brand sal steek, jy weet, of sal teiken. Hoekom dit belangrik is groot hoeveelhede van die wêreld se olie moet deur die seestraat vaar. So dit is 'n baie groot risiko vir lande wat energie invoer. Dit is vir die meeste van ons 'n risiko. Die VSA het op sy beurt gesê hy beplan van sy ergste aanvalle, beplan hy nog, dat hierdie nie die einde is van wat ons gesien het nie. Die Amerikaanse ambassade in Riyadh byvoorbeeld is deur 2 hommeltuie getref. Daar was 'n brand gewees. In Saudi-Arabië is 'n olieraffinaderry getref. Hulle moes van hulle bedrywighede tydelik opskort. Dit voorspel niks goeds nie. En ek dink die vraag wat mense vra is hoe lank kan of gaan hierdie voor dit kan baie lank voortduur, gaan ons in sirkels gaan. Weet wat gaan hierdie groot moondhede doen? Nou Marco Rubio, die Amerikaanse minister van buitelandse sake, hou voet by stuk dat die VSA nie ingesleep gaan word in wat hulle noem 'n veeljaar oorlog nie. So jy onthou Afghanistan, jy onthou Irak. Die Amerikaners het geen aptyd vir so lank oorlog nie. En Donald Trump het ook voor sy verkiesing toe hy stemme gewerf het gesê dis nie wat hy wil doen nie. Weet, die VSA moenie betrokke raak in hierdie lang oorlog nie. Nou is hulle in Iran, hy sê nog steeds boots on the ground, reken hy gaan nie nodig wees nie, maar op 'n manier moet hierdie konflik beëindig word. Hoekom ons moet kennis neem is, jy weet, wat is die impak op Suid-Afrika? Behalwe vir die berigte wat ons gesien het, die eerste ding wat ons voel is ons mense op hierdie plekke wat geteiken word, wat nie verder kan reis nie. Ja. So daar's baie mense, baie van ons Suid-Afrikaners, baie mense wat julle dalk ken. Jy onthou dis ook die Midde-Ooste is die middel van die wêreld eintlik. So baie vlugte gaan besig op pad Australië toe wat oorgestaan het wat nou daar sit. Baie van ons mense werk in die Midde-Ooste. So ek dink die eerste ding wat gevoel was mense kan nie verder reis nie. So hulle sit daar. Dis 'n vreemde taal. Hulle weet nie wat om te doen nie. Hulle weet nie wie om te kontak nie. Dirk hier by ons het nie geskiedenis as dit hulle sê, jy weet, mense wat by hulle registreer staan hulle by. Hulle publiseer deurlopend nommers wat mense kan bel en as jy gaan kyk op sosiale media wat mense sê niemand antwoord 'n foon nie. As iemand 'n foon antwoord sit hulle dadelik op hold. Ek sien iemand het gespot en gesê Dirk hou eintlik glad nie van Suid-Afrikaners in die buiteland nie want dit voel asof hulle uit hulle pad uit gaan om nie daai Suid-Afrikaners te help nie. Suid-Afrika het nog altyd hierdie kultuur of posisie van onverbondenheid, ek gebruik die woord voorgehou. Want ek dink nie ons is nie. Ja. Ons het ons al openlik by Iran geskaar. Ek dink wat 'n mens hier moet besef is die oorlog is ver en ons is nie op 'n militêre vlak betrokke nie. Maar dit beteken nie dat ons nie gevolge het nie. Ons het reeds gesien ons mense sit vas in konflikgebiede. Die tweede ding onmiddellik. Die petrolprys is gister aangekondig, petrol en dieselprys, ons het reeds 'n stygings gesien. Nou kan jy sê goed, dit het niks te doen met hierdie konflik nie. Hoe langer hierdie aansleep, hoe groter gaan die uitwerking daarvan wees. So dit is een van die eerste ander goed wat ons gaan voel is die uitwerking op die olieprys. Weet en hoe veerkragtig of weerstandig is ons ekonomie om dit te absorbeer. Die brandstofprys gaan op, pryse word op, verbruikers kom weer onder druk. Nou kan ons weer sê ons moet inflasie in bedwang bring, nou gaan ons weer 'n rentekoers op. So dit is nie dat hierdie niks met ons te doen het. Kyk na seehandel en logistiek. Jy kan sê as jy nie deur die Hormuzseestraat kan reis nie, kan jy om die suidpunt van Afrika kom. Jy kan sê dis 'n goeie punt vir Suid-Afrika. Ons skepe kan aandoen by ons hawens, maar jy moet onthou nou is dit gevaarlik, want skepe word geteiken. So nou skielik word die koste van seevaart word opgestoot. So dit werk dit weer te. So dit is nie regtig 'n goeie ding. Dan is dit die rand. En ek dink een van die ander goed is die diplomatieke en strategiese implikasies van miskien moet ons in hierdie stadium net stil bly. Dit is my gevoel. Ons kan vra vir dialoog, maar ek dink my gevoel sou wees kom ons hou ons in hierdie stadium
uit hierdie geveg uit. Ek het 'n kollega wat altyd sê ons is nie hoog op die FSA se lys nie, maar ons is op die FSA se lys. So miskien moet ons in hierdie stadium net stil bly en laat die groot honde hulle beklei. Wat vir my ook redelik, ek weet nie of dit kommerwekkend is nie, maar merkbare element van hierdie hele internasionale konflik is dat die BRICS-lande bitter stil is. En Iran is tog 'n geaffilieerde BRICS-land. Wat my bekommer laat. Die einste skip wat betrokke was by die oefeninge hier in Simonstad is die een wat gesink is. Die Iranese skip. En nou sit mense en wonder, as ons tot en met 2 maande terug, of wat ook al hoe lank dit terug was, as dit so lank terug was. Ja, dit was in November. 'n militêre oefening gehad het saam met China. O nee, dit was maar nou die dag, ja. En Iran. En daardie skip is gesink deur die Amerikaners op hierdie stadium in 'n openlike konflik. Dan sit mense en wonder hoeveel versiere is op ons. Hoekom is China so stil? Hoekom is Rusland so stil? Hierdie is groot moonthede wat nog nie toegetree het nie. Dalk is Rusland besig met sy eie oorlog in die Oekraïne en dit hou hulle dalk besig, maar hoekom is China so stil? Die punt is, ons gaan in Suid-Afrika kan ons ook verwag dat daar baie logistieke probleme gaan wees, want meeste van die produkte wat ons van China in die ooste en die verre ooste af invoer, kom per skeepsvrag deur Dubai as 'n terminaal. So, en dis nou basies ontoeganklik. So ons gaan baie logistieke probleme hê. Verseker, kyk ons voer geweldig baie produkte in. So ons is baie afhanklik van goed om by ons uit te kom. Ons voer natuurlik ook ons eie produkte uit wat 'n hele nuwe stel probleme skep. Maar jy's heeltemal reg. En ek dink 'n land soos Indië het 'n baie slimmer diplomatieke benadering as wat ek Suid-Afrika sien byvoorbeeld. Is hulle lande het belange. Hulle het nie vriende nie. En Indië besef, luister, ons het belange op sekere plekke en dit is wat ons moet beskerm. Ons moet ons land se belange beskerm. Jy kan nie ideologie eet nie. Dit is interessant want Indië is besig met onderhandelinge met Kanada, so dis waar hulle fokus is. Rusland was uitgesproke teen die konflik in Iran, maar terselfdertyd ook van hulle bondgenote wat geteken is deur Iran al gebel om te sê ons staan julle by as julle iets nodig het. So hulle het half al twee kante gespeel en dan jy vir China wat redelik stil is. So dit is nogals interessant om te sien hoe almal reageer op hierdie stadium. Ja, ons het nou slim diplomatie nodig. Regtig slim. Ja. Dinge wat in Suid-Afrika moet gebeur, soos wat ons dink nou internasionaal, maar plaaslik is daar ook seker goed wat jy verwag sal moet gebeur. Dit sluit in die back and claw inenting in die hele proses daarvan en die feit dat jy vroegtydig van die begin af daarvan moes geweet het en begin beplan het. Nou is daar hofuitspraak hangende teen die minister van Landbou. Ja. So Saai Vrystaat Landbou en Sakeliga het 'n dringende aansoek by die Hooggeregshof in Pretoria ingedien. So hulle vra die hof om 'n bevel te maak vir wat die staat wat hulle noem se beperkende maatreëls oor back and claw stuit terwyl 'n hersieningsaansoek oor die wettigheid daarvan voorberei word. So wat hulle sê is hulle wil nie teen die staat werk nie, hulle wil parallel met die staat werk. So wat hulle sê is as ek die vermoë het, miskien die finansies het of die enstof het om self in te ent, moet ek toegelaat word om dit te doen. En die argument, soos ek dit verstaan wat hulle aanvoer is, hoekom nie? As dit kan help om hierdie kwessie en hierdie siekte en hierdie uitbreking, dis 'n krisis, dis 'n bestaanskrisis vir baie boere. As dit kan help, as dit die staat kan help, waarom is daar hierdie beperkende maatreëls daarop? Boere wat die enstof bekom het onder andere 'n vrywaringsvorm onderteken wat sê hulle kan nie later eise teen die staat indien weens die gebruik van die enstof nie. Baie boere vra hoekom het hulle dit onderteken. Dit sê vir my iets van boere en Suid-Afrikaners se agterdog oor die regering se bona fides. Weet ons sukkel om te vertrou dat die regering in Suid-Afrikaners se beste belange optree en ek dink nie dis iets wat uit die lug uitgegryp word nie. Dit is 'n geskiedenis wat wys dat die regering soms nie vertrou kan word om in die beste belang van 'n bedryf of van sy mense op te tree nie. Dis baie hartseer. Dis regtig hartseer. Dis 'n aanklag teen ons staat as mense sê ons vertrou nie dat julle ons kan help met hierdie probleem nie. Wat hulle nou sê is laat ons toe om self ook te probeer. Ons wil nie julle werk oorneem nie. Ons wil net binne ons vermoë ook iets doen. En my gevoel is as dit enigstens toegelaat kan word, kan ek nie regtig sien hoekom nie. Ja. Nou die saak word later van dese maand na verwagting aangehoor. Dis belangrik dat daar regsduidelikheid kom oor
wat gedoen gaan word. Dis die eerste of die laaste krisis wat Suid-Afrika gaan tref nie, en die eerste en laaste krisis wat die landbou gaan tref nie. En as ons mekaar kan help, dan is dit wat ons moet doen. President Ramaphosa het vroeër gesê, weet ons moet vennootskappe tussen die private sektor en die staat aangaan. Dit is hoe ons gaan vorentoe Kom ons gaan. doen dit dan, president. Kom ons doen dit dan. Ons vind 'n manier om dit te maak werk. Christel, dan die minister van Gesondheid, Aaron Motsoaledi, jy weet, praat gereeld oor ons moet aanhou met die nasionale gesondheidsversekering en dan lees my stories soos hierdie ene en dan gaan ek vir die minister vra, hoe wil jy hê ons moet iets soos die nasionale gesondheidsversekering dan vertrou? As die direkteur-generaal wat veronderstel is om dit te bestuur, twyfelagtige besluite neem. Ja, met my mond hang oop. Nie baie groot nie. So die minister het gister 'n baie kort verklaring, einste Aaron Motsoaledi, het baie kort verklaring uitgestuur wat gesê het, eintlik so 'n bietjie hy's verras deur wat hier gebeur het, maar die law must take its course. As daar bewering is, dan moet dit ondersoek word. Wat gebeur moet gebeur in die hof. Nou hierdie storie is my belangrik om van kennis te neem vir twee redes. Een, soos jy sê, nasionale gesondheidsversekering en twee is die FSA. Daar's 'n ooreenkoms in die hof gewees dat nasionale gesondheidsversekering op ys gesit word, hangende die uitspraak in die konstitusionele hof oor die prosesse wat gevolg is tot by die ondertekening van hierdie wetgewing. Nou die minister van Finansies het nie nuwe geld gegee vir die nasionale gesondheidsversekering nie. En ek dink as 'n mens na hierdie inhegtenisnemings kyk, moet dit vir jou baie groot gevaarligte laat flikker en dit moet vir jou sê hoekom mense so geweldig gekant is teen die inwerkingstelling van NGV. Hoekom hulle bereid is om hofsaak na hofsaak te dryf om te sê hier is 'n baie groot fout. So ons bly by die beginsel van onskuldig tot skuldig bewys. Hier is net beweringe. Dis die direkteur-generaal, adjunkt-direkteur-generaal en die finansiële hoof. Dis die 3 top. Yes. So die crux van die storie is dat hulle geld gebruik het wat van internasionale skenkers gekom het na bewering om 'n vletjieblaser wat baie groot bedrog aan die groot klok gehang het te teiken en amper uit die weg te ruim. Hierdie bewering teen die vletjieblaser is ondersoek deur 'n maatskappy wat 8 dae van tevore gestig is. 8 dae. Yes. So na bewering is verkrygingsprosesse omseil om vir hierdie 8 dae oue maatskappy die tender te gee om hierdie vletjieblaser die bewering teen hom te ondersoek. Dit pas hulle nie dat hy daar is nie. So daar moet iets teen hom gevind word sodat hy uit die weg geruim kan word. Nou hierdie soos jy sê nasionale gesondheidsversekering dit laat groot gevaarligte flikker. En die ander ding is die FSA. Julle onthou toe Donald Trump aan bewind gekom het en USA dan al daai goed opgeskort is. Was almal baie kwaad vir die FSA gewees. Die FSA, baie van hulle ambassadeurs in lande wat skenkings kry het gesê, ons kan nie geld gee vir lande wat nie na hulle eie geld kan kyk nie. Hoe gee ons geld vir lande wat hulle eie geld mors of steel? So dit was hulle argument geweest, as julle kan nie ons geld mors of steel nie. Dis sê ons nee, dit gebeur nie. Ons sal nooit nie. Ek vertrou ons gaan dit nie doen nie. En hier sit ons die geld betrokke hierso, is veronderstel om te gaan vir die bestuur, kom ons sê nou maar, van HIV, vigs, tuberkulose en die ander een wat my nou ontgaan. Hierdie is lewensbelangrike fondse. En 3 van die mees senior mense in die departement word in hegtenis geneem. Hulle verskyn in die hof. Omdat hulle self waarskynlik verryk. Nou dit moet by jou baie groot kommer skep en dan moet 'n mens wegbeweeg van die ding van mense klou vas aan hulle mediese fonds. Die rykes wil nie hê die armes moet universele gesondheidsorg hê nie. Nee, dan moet ons Meneere, daai gooi nie. Dit werk eenvoudig net nie meer nie. Jy kan nie aanhou steel en dan vir my sê Ek moet dit aanvaar, ek moet aanhou betaal nie. Nee. Dis eenvoudig, dit werk net nie meer so nie. En ek dink Suid-Afrikaners bereik te neem in daai punt van gatvolgheid. Dis die woord waarna ek daai. Nou sê. Hoe ons moet vinniger hier, dit is tyd eintlik verby, maar Kaapstad is besig om elektrisiteit op te wek uit verrottende stortingsterreine uit en hulle is besig om dan in effek 'n plek wat eintlik net geld mors, want dis 'n mors om afval daar, dis 'n morsery. Om so 'n plek om te draai in 'n plek wat geld maak. Dis absoluut ongelooflik. En mense moet net in hierdie land nooit moed verloor nie. So dis 'n Philisterine, ek dink is nou by Kraaifontein en wat hulle doen is hulle wek elektrisiteit op. Nou ek het nogal toe ek dit lees, dink ek, "Jessie, ek wonder hoe werk dit?" Maar dit klink nou vreeslik grous, maar het julle al op 'n warm dag as jy die asblik oopmaak. Dit hoef nie eers 'n warm dag nie, dan voel daai asblik vir jou 'n bietjie warm.
weet dit tog hy kry lewe van sy Want hy eie ontbind, man. Ja, en dis daai gasse wat warm en dit maak elektrisiteit Metaangas wat Dit vrygestel maak word. metaangas. Dit kan weer 'n kweekhuisuitwerking hê. So hoekom gebruik ons nie iets wat eintlik skadelik is vir iets goed nie? Ek dink dis 'n wonderlike projek. Ja. Hulle sit pype in, die metaangas word opgevang. Dit word dan daai metaangas is vir 20 tot 30% van die groenhuisgasse, die greenhouse gases wat Yes. so dit vang daai gasse op en dan sit hulle deur 'n masjien Ja, wat maak dit dan hom skoon. maak hom skoon en dan gebruik daai masjien die gas om krag op te wek. Verbrand dit in kragopwekking. Dit is fantasties. Ek dink ook dis ongelooflik. Ek dink hulle het gesê iets so 6000 huise wat hulle in hierdie stadium sou Ek kon. dink 4000. 4000. Ja. 4000 huise. Jy wat sê kan vir my krag sê hoeveel huise nie, dis baie huise. Ja. En alles by die stortingsterrein se krag kom van daar af. Ek dink dis 'n wonderlike projek en hierdie is die soort goed wat ons moet doen en ondersteun. Meer Ja, wil sien. verseker. Christel, baie dankie vir die saamgesels Dankie vanoggend. julle. Dit is Christel Cornelissen, ons is nou weer terug. Aloma Capital, altyd aan die groei.